Goeienaand, dit is tyd vir Nuusdag Perspektief. Baie welkom. Die lot van Lammie, die olifant by die Johannesburgse dieretuin, het mense aangegryp en ook vir groot omstredenheid gesorg. Lammie se maat Kinkel is verlede jaar dood en die dieretuin wil nou 'n nuwe olifant kry om haar geselskap te hou. Diereregte aktiviste sê egter Lammie moet in 'n reservaat vrygelaat word. Karen Trendler van die DBV se dierehandel-eenheid en Smaragda Louw van die organisasie Ban Animal Trading is hier by ons in die ateljee. Dames, baie welkom en dankie dat julle ingekom het. Smaragda, ons begin by jou. Die DBV het nou besluit die DBV het besluit om regsaksie teen die dieretuin te neem. Om te keer dat hulle nog 'n olifant aanskaf. Waarom? Ek dink daai vraag sal Karen beter kan antwoord want dis hulle wat die regsaksie bring. The reason that the NSPCA have decided to take legal action to prevent the zoo getting a second elephant is we don't want to perpetuate the problems with single elephant in zoos. They bring in another elephant and Lammie is already an elderly lady, and then you end up with another single elephant in a zoo. In order to bring another elephant in, she'd have to come from a captive situation, and that means removing her from a bonded group. So you're adding to the welfare issues, you're adding to the problems, and you're perpetuating the situation of unacceptable conditions for elephants in zoos. Maar nou is die idee om Lammie vry te laat in 'n reservaat. Maar sy is nou al 9, as ek reg is sy 39 jaar in die dieretuin. Gaan dit nie, jy weet, sy nie nou al gewoon en sy is gewoond daaraan om daar te woon. Wat nou as sy in 'n reservaat kom, daar's ander olifante, gaan dit werk? Weet jy, ek dink dis een vraag wat veral vir ons as diereregte aktiviste regtig 'n baie belangrike vraag is. Omdat 'n dier in gevangenis aangehou word, beteken dit nie dat hulle natuurlike instinkte verdwyn nie en dat hulle nie kan aanpas nie. En haar hele proses gaan deur 'n olifantdeskundige gemonitor word en dit kan van 1 jaar tot 2 jaar neem. 3 jaar vat om hierdie te doen. Maar omdat diere in gevangenis geteel word, beteken dit nie net dat hulle moet daar bly nie. Dit is soos om 'n mens te kry wat byvoorbeeld in 'n grot aangehou word deur een of ander verskriklike mens. Moet daai persoon nou vir die res van haar lewe daar bly omdat dit is waar sy gebore is en wat sy aan gewoond is? Dis nie hoe dit werk nie. It has worked. Internationally, there are the most incredible stories of elephants that have come out of very long, prolonged, very abusive, isolated situations. And they've been they don't vocalize, they're not very active, they're really unhappy elephant. And then they get them to the sanctuary situation, start socializing, and these elephants just take on a completely new lease on life. They vocalize, they start taking an interest. And there's one lady elephant who, she has a lovely heated sleeping quarter, but she's so excited about being able to be outdoors that she just won't go indoors at night. And that's what we want to see Lammie experience. Hoe gaan dit met Lammie? Want sy is nou, haar maat is dood en olifante raak mos baie geheg aan mekaar. Hulle vorm so 'n hegte band. So ek neem aan so iets kan nogal depressie veroorsaak. This is where the difficulty comes in. Yes, Lammie being on her own and losing a companion can be difficult. But Kinkel was a bull elephant, and he used to give her a little bit of a hard time. So he prevented her from going into the mud bath sometimes. She had to put her food on her head sometimes to prevent it getting to him. So it's not a very clear-cut situation, and there's no guarantee that another elephant coming in will necessarily provide for her the social or the psychological needs that she requires. In fact, international zoos research has shown, and this is even with zoos who support elephant in captivity, that you require a minimum of 4 related elephant before it actually makes a significant difference to their psychological and social welfare. Nou, daai groot vraag, die groot debat, om te dieretuin of om nie te dieretuin. Want hoe voel julle oor dieretuin? Ons is heeltemal teen die aanhou van diere in gevangenskap, veral wanneer dit gaan daaroor om mense te entertain. Ekskuus, ek kry nou nie die Afrikaanse woord daarvoor nie. Maar dit is heeltemal verkeerd en dis presies wat 'n dieretuin is. Dieretuine kompeteer met ander plekke soos byvoorbeeld Galdrief City. Ek weet nou nie of hulle nog steeds vreeslik aan die gang is en so nie, maar dis plekke waar mense gaan om vermaak te word. Jy sal sien dat mense gaan dieretuin toe om 'n piknik te gaan hou. Jy weet, hulle gaan om 'n resies te gaan hardloop, om na 'n simfonieorkes of iets te gaan luister. So hulle is nie daar om na die diere te gaan kyk nie. Hulle is daar om die ruimte wat die dieretuin vir hulle bied in terme van die mooi bome, dis veilig, daar's groen gras, dit word mooi alles gekyk na. Dis hoekom hulle daar is. Hulle kyk nie na die diere nie. Maar daar is mense wat sê dat daar sal kinders wees wat dalk in hulle lewe sal 'n dieretuin die enigste plek wees waar hulle ooit 'n dier sal kan sien. Jy weet, want baie van hulle sal miskien nie by
wildtuin kan uitkom. Then all the more reason that those children should have an enriching experience. Seeing a single elephant in a zoo that is not doing much, that is depressed, is not really giving those children an experience of what an animal is. And there is so much more that the zoos can do to enrich the experience than having a single sad elephant. So dink julle dat die Weet jy wat, ek het gister ontmoet met twee vreeslike oulike jong mense wat besig is om hulle 'n nuwe maatskappy aan die gang te kry. En hulle het hierdie ek dink 'n mens noem dit VR, waar hulle hierdie groot ding om jou gesig sit. En jy staan letterlik, dit is letterlik asof jy saam met 'n olifant in die natuur loop. So jy hoef nie na 'n dier te gaan kyk wat daar staan nie. En jy weet, as mens daai kan uitrol in skole en allerlei plekke, dan is daar nie meer hierdie verskoning van ja, kom ons laat die diere in die kinders na dieretuin toe gaan. Behalwe daarvoor, dis duur vir kinders om na dieretuin toe te gaan. Dis R300 bus ingesluit plus 'n pakkie chips en 'n Coke en so. Dis duur. Niemand het daai geld nie. So julle sê Karen dat daar nie goed gekyk word na diere oor die algemeen in 'n dieretuin nie. Dat dit wreed is om 'n dier in 'n dieretuin aan te hou. Especially elephant. You know, looking at Lammie, if you think of what an elephant does in the wild, it has an entire herd around it. It has a matriarch, there's aunties, there's youngsters. They have this incredibly social life. They're intelligent. They walk up to 50, 60 kilometers a day in the wild. You then bring a single elephant into a very small area. There is no ways that you can possibly provide for an elephant the absolute basics of the 5 freedoms of welfare. It is just not humanly possible. Maar wat van sê maar 'n olifant wat seer gekry het iewers, wat miskien nie na haarself in die wild sal kan kyk nie, of in die natuur sal kan kyk. Then there are opportunities for sanctuaries. Sanctuaries are protected halfway houses where the elephant can have a natural environment, can socialize, but under a managed and a protected environment. That's what we, would like to see for Lammie, is protected, managed, monitored, but at the same time she has the ability to then socialize. There's an argument, well, they're going to bring another elephant into the zoo and there she'll have company. What if they don't like each other? Can you imagine being forced into a small area with someone you don't like and you can't get away? Whereas at least in a sanctuary type situation, there is the ability to socialize on their own terms, to get away if you don't like. Die geselskap kan jy opstaan en jy kan jy weg. Ja, ons stem heeltemal saam daarmee. Weet dat 'n sanctuary is eintlik waar hierdie diere na toe moet gaan as hulle nie vir hulle self kan sorg nie. En die diere wat nou op hierdie stadium in gevangenskap is diere wat eintlik na 'n sanctuary toe moet gaan sodat hulle daarom net so 'n bietjie van 'n idee het hoe dit voel om in 'n bietjie van die normale natuur te lewe. En dink jy dit sal miskien dierehandel verminder? Weet jy, ja, dit sal. Ons weet dat dieretuine meestal daar is om in diere handel te dryf. Hulle teel met diere, terwyl dit nie nodig is nie. Weet hoeveel baba leeu's wil ons nou hê, maar dieretuine teel hulle, want hulle weet baba leeu's, baba kameelperde en so aan bring die mense. En dan daarna word hierdie diere verkoop en ons het bewyse daarvoor dat die Johannesburgse dieretuin van hulle bokke aan jagters verkoop het. Ons het bewyse daarvoor dat hulle van die diere wat die mense inbring aan die publiek verkoop. Maar dit mag mos nie gebeur nie. Dis wat hulle doen. Dis presies wat hulle doen. So hulle dryf handel nie net hier nie. Ons het ook bewyse daarvoor dat hulle skilpaaie wat ingebring word deur natuurbewaring wanneer mense nie permit daarvoor het nie, bring hulle na die Johannesburgse dieretuin toe. Daai skilpaaie word verkoop aan wildlife traders. Die wildlife traders in Suid-Afrika verkoop hulle aan internasionale wildlife traders en ons spoor daai skilpaaie op wanneer hulle verkoop word op die internet as troeteldiere. En ons kry hulle in Hong Kong in 'n troeteldierwinkel. Ek wil nou met julle praat nou net gou vra oor troeteldiere, maar net gou wat van hierdie sentrums waar mense kry, waar daar sê nou maar klein baba leeu welpies is of so wat kinders kan gaan en goed, ek kan sien julle. Maar is dit regtig heeltemal uit? Lion are really good mothers. They don't just reject their cubs. So the story that they tell to international paying volunteers who pay very large amounts of money to come to the country to look after and rear young, those cubs are taken away from the mother within a few days of birth. So you can imagine how stressful that is for the mother who's been through the pregnancy. The cubs are then hand-reared by people who have never reared before, played, photographed, selfies. So there's all the stress of that. The mother then, because the cubs have been taken away, comes into oestrus again, so she breeds more in her lifespan than she would.
And then the cubs get to an age where they start scratching and biting and they can't be used. So they then get moved on to hunting. En dit is natuurlik ook hoekom mense nie wilde diere as troeteldiere moet aanhou nie. Al is dit 'n pragtige, skattige aapie, want in 'n stadium word daai aapie groot. En dan is dit nie meer so skattig en so oulik nie en hulle speel tog grower ook. Ja, mens kan hulle nie. Ek dink in Suid-Afrika, jy weet, is dit dis hoekom diere weggevat word deur natuurbewaring. So jy mag in Suid-Afrika mag jy byvoorbeeld nie, gaan jy nie 'n permit kry om 'n leeu aan te hou nie, maar jy het geen permit nodig om 'n tier aan te hou nie. Dis so bizar die reëls in die wette in die reëls in Suid-Afrika is. Wanneer dit kom oor die teel van baba leeu's, ek dink dit is ook belangrik om te verstaan dat Suid-Afrika gesien word in die wêreld as die grootste uitvoerder van eksotiese diere, en jy weet wat vir Suid-Afrika eksoties is en dan ook leeu's. So baba leeu's word uitgevoer na plekke soos byvoorbeeld Pakistan toe, waar hulle in plekke bly waar hulle aangehou word en mense vryf hulle en doen allerlei goed met hulle daarna, dan verdwyn hulle na een of ander teelsentrum toe waar niemand weet waar hulle is nie. Jy weet, dis regtig net mense, ek dink mense verstaan nie, mense weet nie wat aangaan nie. En ek dink dit is tyd dat ons vir hulle baie mooi verduidelik, dit is presies wat aangaan. Met voorbeelde, met bewyse. Dis nie sommer net diereregte aktiviste wat nie weet waarvan hulle praat nie. 1 sekonde asseblief. As jy dan nou graag jou kind na 'n dieretuin toe wil vat of jy wil nou graag hê die kind moet darm 'n ervaring hê, wat doen jy? You go first. Ek sal hulle, en dit gaan hulle nie R300 kos om met 'n bus na Pilansberg toe te ry en daar rond te ry en te gaan kyk na die diere en so aan nie. Dis baie beter om diere in hulle natuur in die natuur te sien as wat dit is om hulle in die wildtuin te in die dieretuin te sien. In die natuur waar hulle hoort. Ja, Absolutely agree. We want to see wild animals in the wild, and if you conserve in the wild, you're conserving the habitat and everything that occurs with that animal in its natural habitat. Baie dankie vir julle inkom. Dit is Karen Trendler, sy is van die DBV se dierehandel eenheid en Smaragda Louw van die organisasie Ban Animal Trading. Bly asseblief ingeskakel. Net hierna gaan ons praat oor daai heel spesiale dag wat reg oor die wêreld gevier word vir moedertaal.